almal. Ek is Clint Lesh en jy kyk Moedertong Musiek. Die vlog in Afrikaans wat handel oor allerlei dinge te doen met musiek. En vandag gaan ek weer eens een van my gunsteling Afrikaanse komponiste bespreek. Hierdie keer is dit Anna Davel. Nou sy skryf lirieke wat absoluut hartroerend en treffend is, ongeag die situasie, en dit natuurlik ondersteun en verhef deur haar pragtige melodieë en baie interessante akkoordprogressies. Vandag bespreek ek 'n komposisie van haar wat my baie na in die hart lê, Viooltjies. Nou hierdie stuk het vir my regtig laat besef dat deur komposisie van musiek, deur die skep en kombinasie van lirieke, jy soveel kan bereik, jy soveel menslikheid daarin kan pak. En vandag gaan ek vir julle so 'n klein stukkie vers 1 koor en dan vers 3 van Viooltjies sing. Ek hoop julle geniet hom saam met my. Sy liefde is alweer op haar lyf ingekleur. Kyk hoe mooi is die blou wat met pers inskakeer. Voeg daad by die woord soos die ou mense sê, en wys tog 'n vrou dat jy in haar bly. Gee haar viooltjies wat weke sal bloem, 'n perse op die arm wat oornag opkom. Op die oogbank 'n liggoes, op die boopbeen 'n snee, wat elke ware vrou haar so sal benei. Sporadies versier hy haar vel met sy haat, smeek dalk haar lyf om vergifnis, want haar siel sit op straat. Dis wonderlik wat nie net digkuns, maar ook musiek aan die menslike hart kan doen. Volg my gerus op Moedertong Musiek en ek sal meer Suid-Afrikaanse komponiste saam met julle deel. Tot volgende keer. Ek is Clint Lesh en jy kyk Moedertong Musiek.